Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie vir die voorreg om met julle 'n woord te kan deel vandag. Nou, ek dink julle gaan saam met my stem dat daar soveel dinge in hierdie wêreld wat ons beheer, is dit nie? Dit kan finansies wees, dit kan 'n siekte wees, dit kan selfs 'n verhouding wees, maar dit wat ons die meeste beheer is ons gedagtes. Ons gedagtes wat negativiteit bevat, selfs onvergifnis of hatigheid of bitterheid, wat ook al. Dit is soos 'n houvas wat op jou is. Dit is soos waar jy gaan, oral waar jy gaan, volg dit jou. Dit beheer jou. Dit voel jy het net nie beheer oor jou eie lewe nie. Nou kind van God, wat doen ons in so 'n situasie? Dis moeilik, want mense sê, laat dit net gaan. Maar hoe laat jy dit net gaan? Nee, ons moet eerstens ons gedagtes begin skuif. Ons denkwyse begin skuif van hierdie dinge af wat ons so beheer. Hierdie dinge wat ons so vashou, moet ons begin ons gedagtes skuif daarvan af. En hoe beter is dit nie, soos wat dit in Kolossense 3 vers 2 vir ons sê, dat bedink die dinge wat daar bo is en nie die dinge wat hier op aarde is nie. Nou kind van God, dis die eerste stap wat ons kan doen, is om te begin ons gedagtes rig na die hemel daarbo. Gedagtes wat vreugde bevat, gedagtes wat vrede bevat, dinge wat voorspoedig is, wat 'n vooruitsig is, as wat ons heeltyd toelaat dat hierdie gedagtes van negativiteit, hierdie gedagtes van swaar kry, bitterheid, ag, ek kan aangaan daaroor, ons so oorneem. Want kind van God, stem saam met my, dis soos 'n kanker wat jou vreet, dit vreet jou op. En dis tyd dat ons uit hierdie houvas beweeg. Dis tyd dat ons begin beheer neem en met ons gedagtes wat ons van daarbo af kry, wat ons rig na bo, na Jesus Christus toe, hierdie negatiewe gedagtes beveg en sê, maar saam met my God loop ek 'n bende storm en spring ek oor 'n muur, want die Here is my herder en ek kom niks kort nie. Kind van God, ons is heeltemal te lank al vasgevang. Ons is heeltemal te veel gevange gehou van gedagtes wat ons wil beheer. En dit moet stop in Jesus naam. So ek wil jou vandag uitnooi. Kom na die Here toe. Gee vir hom hierdie gedagtes. Vra vir God om vir jou te vul met gedagtes van dinge wat daar bo is en hierdie dinge wat op aarde is verwyder in Jesus naam. Iewers moet iets verander. Ons kan nie meer so in gevangenskap lewe nie. Ons is vry. Ons is duur gekoop deur God se bloed. Ons is vry, my boetie en sissa. Kom ons lewe soos mense wat vry is en nie mense wat heeltyd gevange is met gedagtes wat jou wil beheer en oorheers nie. Amen. Amen. Kom ek bid vir ons. Here, daar's so baie van u kinders wat vasgevang is in gedagtes van die verlede, gedagtes wat oorheersend is, gedagtes van hatigheid, bitterheid, onvergifnis, wat dit ook al is. Vader, ek bid in Jesus naam dat dit vandag gebreek word in Jesus naam. Ek kom lê dit voor u neer, Here, en ek bid saam met my boetie en sissa, maak ons vry, Here. U bloed het ons duur gekoop. Laat ons leef asof wat ons vry is, Here. Laat ons ophou om hierdie laste saam met ons te dra. Asseblief, liewe Here, vul ons gedagtes weer met die mooiheid van Jesus, want daar is so baie wat so mooi is. Laat ons eerder ons gedagtes op dit fokus. Asseblief, Vader, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.